gelede het ons gekyk na die brief aan Efese, en ons het gesien die Efese was baie besig, hulle was besig in die kerk, hulle het dinge gedoen, en dan kom Jesus en hy sê, maar ek het een ding teen jou. En daardie een ding was, jy het jou eerste liefde verlaat. En soms moet 'n mens kyk na onsself. Is ons nog waar ons was, toe ons net tot bekering gekom het, toe ons net wedergeboorte ervaar het, daai ernstigheid om by die Here te wees. En verlede week het ons gekyk na die brief aan die gemeente in Smyrna, en Smyrna en Philadelphia is die enigste twee gemeentes waar Jesus gesê het, hy niks teen hulle nie. Smyrna, het ons gesien verlede week, was die biskop van Smyrna was 'n man met die naam van Polycarpus. En Polycarpus, weet ons, het op 86-jarige ouderdom het hom gevange geneem en hom voor die proconsul gebring. En die proconsul het vir hom gesê, Polycarpus, as jy nou die Here Jesus verloon, dan kan jou lewe gespaar wees. En hy het hom geantwoord en gesê, vir 86 jaar het hy my gehou, waarom sal ek hom nou verlaat? En ons weet dat Polycarpus was aan die einde van die dag, het hulle op die brandstapel gesit, en die vlamme het hom nie verteer, en die vlamme het rondom hom gebrand, en uiteindelik moes hulle hom doodsteek met 'n spies. Gemeente van Smyrna was onder verdrukking gewees, en Jesus het vir hulle gesê, ek weet julle verdrukking, ek weet julle armoede, maar julle is eintlik ryk. En vanmôre kom ons by die gemeente in Pergamos. Nou, kom ons lees Openbaring 2 vanaf vers 12. Sê die Here Jesus aan Johannes, hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente in Pergamos. Dit sê hy wat die skerp tweesnydende swaard het. Ek ken jou werke en die plek waar jy woon, waar die troon van die Satan is, en jy hou vas aan my naam, en jy die geloof in my nie verloon nie. Selfs in die dae waarin Antipas my getroue getuie was, wat gedood is by julle waar die Satan woon. Maar ek het enkele dinge teen jou, dat jy daar mense het wat vashou aan die leer van Biliam, wat Balak geleer het, om 'n struikelblok voor die kinders van Israel te werp, naamlik om afgodsoffers te eet en te horeer. Verse 15, so you also have those who hold to the teaching of the Nicolaitans, which thing I hate. Repent, but if not, I will come to you quickly and will fight with them by the sword of my mouth. He who has an ear to hear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give to eat of the hidden manna, and will give to him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knows except he who receives it. Ons het 'n prentjie daar van die verskillende gemeentes. Ons is nou daar bo by die punt waar Pergamos is. En dan het ons ook gesê, die volgende prentjie, volgende skyfie is Pergamos in Openbaring, where Satan dwells. It is suggestive of the church mixing with the world, example in the Middle Ages. Thyatira, it reveals how evil progresses in the church and idolatry is practiced. Sardis is representative of the church as dead, yet still having a minority of godly men and women as during the Reformation. Philadelphia shows revival and a state of spiritual advance. And then the last church was Laodicea, that is illustrative of the final state of apostasy, which the visible church will experience, and we are living in that stage. In the stage of Laodicea means, the word Laodicea means human rights. Nou, ons weet ook dat dit is nie sommer maar net enige iemand wat met Johannes gepraat het. Dit is nie die Jesus wat ons sien in die krib nie. Dit is nie die Jesus wat ons sien wat in die strate van Galilea of in die strate van Jerusalem en Bethlehem geloop het nie. Maar dis die een wat ons sien in Openbaring 1 vers 13.
En tussen die 7 kandelaars, een soos die seun van die mens, met 'n kleed aan wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel. Sy hoof en hare was wit soos wit wol, soos sneeu, en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blink koper wat gloei soos in 'n oond, en sy stem soos die stem van baie waters, en in sy regterhand het hy die 7 sterre gehou, en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Dit is die Jesus wat u en ek dien. Dit is die ene wat opgestaan het uit die dode. Dit is die een wat sit aan die regterhand van God die Vader. Dit is die een wat weer gaan kom. En ek wil liewerste hom tegemoet gaan in die hemele, as om hier te wees om sy oordeel te ontvang. Maar ons sien ook daar is sekere titels wat aan die verskillende engele gegee het. Ons het gesien Efese en Smyrna, en ons sê, hier kom hy en hy sê vir Pergamos, dit sê hy wat die skerp snydende swaard het, is vir Pergamos. Dit sê die seun van God, wat oë het soos 'n vuurvlam en sy voete soos blink koper aan Thyatira. Dit sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 sterre het in Sardes. Dit sê die heilige waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie. En hy sluit en niemand maak oop nie. Philadelphia. En dan sê hy, dit sê die Amen en die getroue en die waaragtige getuie, die begin van die skepping van God, sê hy aan Laodicea. Dis die titels wat die een aan homself gee, wat die skrywer aan die een gee, wat daar spreek. Nou kom ons kyk na Pergamos. Ek het hierso 'n hele paar prentjies wat ek vir julle wil wys. Nou in die eerste plek, eerste prentjie wys vir jou, jy kan nie dit mooi sien nie, maar die stad was geleë op 'n prominente heuwel, so wat 300 meter hoog, en te midde van 'n uitgestrekte en 'n vrugbare vlakte. 300 jaar voor Christus het dit 'n Romeinse provinsie geword, en dit is die enigste Romeinse provinsie wat vrywilliglik oorgegee het aan die Romeine, van die Grieke af. En Pergamos was die hoofstad. Die Romeinse keisers was gereken as gode, en in Pergamos gedurende die eerste eeu na Christus was daar 3 groot tempels vir die keisers gewees. Die eerste een was gebou in 29 na Christus. Nou ek gee vir u so 'n bietjie van die geskiedenis, want soms lees ons en ons verstaan nie altyd wat aangaan nie. En ek wil vir u laat u besef wat regtig daar gebeur het. Die groot altaar vir die afgod Zeus was ook hier gesetel, en dit was waarskynlik waarna verwys was as die troon van Satan in Openbaring. Nou Zeus word gesê was in Pergamos gebore. 'n replika van hierdie tempel was opgerig in die stad van Berlyn in Duitsland. En as jy nou na die volgende een toe gaan, daar's Satan Seat in Berlin. Presies 'n replika van wat was in Pergamos is opgerig in Berlyn. Dit is waar Hitler ook sy troepe toegespreek het. En in ons onlangse verlede, as jy nou gaan na die volgende een, daar is Hitler wat besig is om met sy mense te praat, en in die onlangse verlede vind ons waar die voormalige Amerikaanse president Barack Obama die mense toespreek vanuit hierdie replika. Daar is Barack Obama met sy gesig in daar. Now, the city was a very cultural city, with a 10,000 seat amphitheater, and a library containing a reported 200,000 works, second only to the library in Alexandria, wat deur Alexander die Grote tot stand gebring was. Hierdie was 'n stad wat kultureel vooruitgegaan het. Was 'n sterk stad. Due to the shortage, and this is something that I didn't know, due to the shortage of papyrus, a new material made from calfskin
was developed in Pergamos and replaced the use of papyrus. It was much thinner and more flexible than either papyrus or vellum, and was called Pergaminus or Pergamina after the city, a name that has become anglicized parchment. Onthou het Paulus het gevra, bring vir my die perkamentrolle, en dit is waar dit vandaan gekom het. Now, Pergamon was also a center for the worship of Dionysius, Zeus, and other pagan gods. Ons gaan nou so 'n bietjie kyk na ander. Now, these are the words of him who has the sharp double-edged sword. Now, when you look at it, it says he has the double-edged sword. I know they say it was from his mouth, but he's also got the double-edged sword in his hand, coming for judgment. This was not John's message to the believers at Pergamon. It was a message from Jesus Christ himself. The description of Jesus holding a sharp two-edged sword refers to the Lord's readiness for judgment. And we must realize that unlike certain people in certain ministers that is saying that the judgment of God is a truth, but there's a bigger truth, namely the grace of God. No, the grace of God is fantastic, but the judgment of God is there. It's real. It is not something that we can play with. It is not something that we can put aside for a time. It is something that we must keep in mind. And this letter to the people in Pergamum is really there to remind us about the judgment of God. Revelation as we know it, daai is maar daai een wat ons nou gekyk het, is maar net daai groot amfitheater. Dis een van die grootste amfitheaters. Dit is waar die Christene uitgebring was om deur die leeu's opgevreet te word, en as dit nie gebeur het nie, dink julle self in. Polycarpus was aanvanklik het die prokonsul vir hom gesê, ek gaan jou vir die leeu's gooi, toe sê hy, bring hulle. Maar die leeu's was toegesluit al, en toe sê hy, okay, as ek jou nie vir die leeu's gooi nie, gaan ek jou laat brand. Toe sê Polycarpus vir hom, jy pla my met 'n brand wat 2 ure duur, maar daar's 'n brand wat vir ewig is, en dis waar jy heen gaan. En sulke goed het gebeur in so 'n amfitheater, en mense klap hande vir mense wat deur ander mense en deur diere doodgemaak word. Ek kom nou by Antipas. Revelation, as we know, is full of symbolism and deeper meaning. The name Pergamos has a dual meaning. The combination of two Greek words, Pyrgos and Gamos. Some interpret as castle or high tower, but it can also mean married or united in marriage. The literal translation of Pergamos can be seen as married to the high tower. Now you'll understand what we talk about when we talk about married to the high tower. Suggestive of some of the character of the church, and if we think about what the high tower might be, we see from the letter that the high tower wasn't Christ, but rather the world around, making compromise with the world rather than allowing themselves to be persecuted by it, but uniting with the world while it made life easier for them, allowed themselves to become married to the system and the leaders of the time. In other words, these people, these Christians, not all of them, because there were some that were true, and we'll look at Antipas. But these people in the church had one leg in the world and one leg in the church. And whichever one they wanted to be, where it was to their advantage, that's the way they followed. Is ons nie partykeer so nie? Wanneer ons gekonfronteer word met moeilike situasies, is ons nie soms geneig om te gryp na 'n wêreldse ding.